verdwelms. Ek het hulp nodig. Ek dink ek is besig om sleg te word. Ek is standaard 8 leerling en het al baie lelike dinge gedoen. Maar die ergste wat ek nog ooit in my lewe gedoen het was toe ek nou die dag R50 uit my pa se beursie gevat het en 'n paar daggasolle gekoop het. Dis erg, daggasolle. Draak nog erger. Ek wou voel hoe dit voel om boom te rook. Toe rook ek sommer al 3 die solle gelyk. Dit het gevoel asof ek vir weke lank sweef. Sodra ek nou gespanne raak, wil ek dadelik weer dagga rook. Klink dit asof ek verslaaf geraak het? Nee, glad nie. Dis doodnormaal om heeltyd op 'n ander planeet te wil wees. Almal doen dit. Kom ons stap net gou winkel toe, net om so 'n bietjie van die boek af weg te kom. Okay, ons kan 'n fluit of iets gaan drink. Ja. Ma, ek en Sonja stap net gou winkel toe, alraai. Okay. Okay, bye. Bye, Connie. Wimpie. Daggasolle. Wat het ek verkeerd gedoen dat my kind nou sulke dinge ag?